geen vuil steenkool nie. Geen vuil steenkool nie. Waaroor gaan jy nou aan? My juffrou het gesê dat ons 'n just energy transition het. Dit beteken geen vuil steenkool nie. Wel, ons gaan nie ontslaa raak van al die steenkoolkragsentrales nie. Wat? Hoekom? Want ons het hulle nodig. Al kies die land 'n nuwe energiemengsel, is die steenkoolvloot steeds 'n baie belangrike deel daarvan. Vir nou, maar as al die vuil energie met skoon energie vervang word, sal dit nie dieselfde hoeveelheid energie maak nie? Ongelukkig nie. Kom ons neem ons grootste stasie, die Medupi kragstasie byvoorbeeld. Dit genereer baie elektrisiteit en om dit te probeer vervang sal baie meer geld kos as om dit aan die gang te hou. Ai. Moenie so hartseer lyk nie, my skat. Teen die einde van Suid-Afrika se oorgang sal energieopwekking skoner wees as wat dit ooit was, met allerhande kragsentrales wat nie skadelik vir die omgewing sal wees nie. Besoek energiecoms.co.za om op hoogte te bly met die energiekrisis in Suid-Afrika en die regering se planne.